hierdie Sondag op Kwêla. Ons gaan kuier op 'n plaas vol kostelike mini-perde en donkies. Leer 'n ding of twee van beeldhouwerk by een van Suid-Afrika se top bronssmede. Kyk hoe breakdance een van ons eie kampioene haarself al die pad na New York. Gesels op die bank met 'n misdaad stamboomnavorser wat interessante geheime uit ons geskiedenis opdiep. En ons vind uit watter video's na die finale ronde van Kwêla se feite en geite kompetisie deurgedring het. Dis Kwêla hierdie Sondag om 6:00.